Goeiedag, agter kykers. Ons is bly om u vandag weer te verwelkom op hierdie program Godsdiens en die Koerante wat uitsaai op Homebase TV vanuit die Kaap. Hier by my is Sake, welkom Sake Boortaks. Baie dankie, ek voel sommer welkom. Ja, aan die gang. Jy het nog nie COVID gehad nie? Man, ek kan nie sê nie, daar was 'n tyd een dag wat ek gedink het, maar die toetsresultate was negatief, maar nou weet 'n mens mos nou nie heeltemal nie. Miskien Omicron of iets of wat ook al. Ons het mos gesien in een van die vorige uitsendings, die een toets kan positief wees, maar dan het jy nie met die virus nie, jy het nog net selle van die virus. Dooie virusse oor. En dan die ander toets kan negatief wees. Ja. So 'n mens weet nie regtig nie. Ja. Maar lank en die kort is ek is hier, en ek is bly deur die genade van die Here dat ek nog hierso is. Ja. In hierdie tye wat, dis werklik 'n rowwe tye, né? Ja, nee, pragtig. Ons wil vir kykers sê, jy kan hierdie program ontvang op 'n dekodeerder wat jy kan aankoop, dan kry jy sommer baie ander TV-stasies ook, 'n God TV, Kruiskyk ensovoorts. Hope, Amazing Discovery van Professor Walter Faith, wat jy kan kry op hierdie dekodeerder. Op die oomblik is dit op 'n special. Ek moet my afval hier, so ek mooi kan sê, van die special teen R499. Gewoonlik is die prys R650, maar tot die einde Februarie is hy R499. Soos as jy wil koop en gee vir 'n vriend, vir 'n kind, vir 'n kleinkind, hier is van die beste geskenke wat mens kan gee. Nee? Koop dit reg nou. Of jy kan hom ook vang op streaming, op die internet, jy tik dit in daar so, homebase.tv.org.za en jy gaan na TV toe, kry jy dit vir nog 'n uur op die streaming, op die internet, maar dan moet jy onbeperkte internet hê, anders gaan dit baie kos. Of as jy 'n slim TV of 'n slim dekodeerder het, kan jy dit ook daarop apart instel, maar dan is dit net daar install as nie al die ander nie. Soos maak voorsiening en kry dit. Dr. Ficker, sê nou netjies vir my, hierdie dekodeerder, Ja. dis 'n eenmaal bedrag om hierdie dekodeerder te koop. Jy het nie 'n maandelikse fooi wat jy betaal soos met DStv of so nie. Ja, dis baie belangrik. En daarop kan jy ook kry 2 nuuskanale, soos baie mense, veral die mense wat nou 'n bietjie finansiëel moet kyk na hul geld, hulle gooi uit die DStv en hulle vat net hierdie. Jy kry hierso Frans TV, die nuuskanaal, ook 'n kanaal uit die nuuskanaal uit die Midde-Ooste uit, is al wat hulle nie behoefte aan ander fancy stories en soapies en daai tipe dinge nie, hulle het net hierdie, soos jy kan geld spaar deur net hierdie te kry daar. Vergewe dan om my eerlikheid, Dr. Ficker, maar dit kos ons iets om hierdie te maak. Alhoewel dit dan nou nie maandeliks 'n fooi vir die kyker inhou nie, moet ons nog steeds hierso die ligte aanhou en die kameras laat hardloop en die mense wat die goed moet redigeer. Is dit nie waar nie? Ja, maar die punt is die lig en die kameras, die persoon wat regeer, hulle verdien maar peanuts. Die groot uitgawe is die ligtyd en dit moet jy betaal in dollars en dit beloop R100,000 elke maand. Soos dit is die ding wat ons So om die satellietkanaal aan te hou in Amerika, is die groot uitgawe. Ja, nee, dit is so. Jy weet, jy praat nou so daar, ek het nou hier so iets wat aanklank vind by daardie kommentaar van jou. Hy skryf hierso, dit is nou trek net. Hy sê, it's veg January. Healthy Times, hy lees daar uit Healthy Times vegan month. Januarie is mos vegan month. Nou, jy kan sê veg January of vegan January. Nou sê daar vir sy winkie. What would you say if I said I was thinking of becoming a vegan? I would say, sê die winkie, it's a good idea. En dan gryp die winkie in die volgende prentjie sy hamburger, uit sy vleis, pastytjie daar, en sê, I'll swap my lettuce and tomato for your burger patty. So die winkie, verkies nog die burger patty. Nou toe ek so hierdie lees van hierdie veg January of vegan January, dink ek aan, ons het laas gepraat oor January en January. Ons is nog steeds in January, waar ons worry oor die betaling van ons ligtyd daar.
En daar het ons op die skerm onderaan ons bankbesonderhede, dat mense kan 'n bydrae maak, maar dit help as hulle elke maand net 'n gereelde bydrae maak, dat jy jou brood en botter kan betaal, en ons brood en botter is ons ligtyd, en dit is die groot ding daar. So ek is bly jy maak die mense So Dr. Ficker, eintlik wat u indirek sê is, as almal hierdie maand 'n bietjie minder vleis eet, kan hulle 'n paar rand Homebase se kant toe gooi waar hulle besparing op die vleis doen. Nee, ek sê dit nie indirek, ek sê dit baie direk. Ek verstaan. Jy verstaan nou mooi. Okay. So mense, julle moet bietjie vegan wees hierdie Januarie en van die fooi geld wat julle spaar dan nou op minder vleis koop, kan julle die donasie aan Homebase maak. Nou ja, Dr. Ficker, hierso is 'n berig wat gaan oor rand en sent in die vleismark. Hulle sê hierso, pig farming, pork industry to carve niche on the back of poultry and beef. En ek lees net so 'n paar stukke hierso uit die berig uit. If pigs could fly, they would probably have to grow extra ribs and extra bellies to help South Africa's pork industry meet its local quota to cut out imports of more than 2,000 tons a month from Brazil, the Netherlands, Spain and the UK. Hulle gaan verder deur te sê, the industry which is trying to carve a niche in the market as it comes third after poultry and beef, currently has per capita consumption of 15 kilograms a person compared to 40 kilograms for beef and 21 kilograms for poultry. And there's no per a person. Sure, dis baie. Verder af onder in die berig sê hulle, the industry exports about 850 tons of pork produce a month to the South African Development Community region. 850 tons. En dan sê hulle hier, so the demand for ribs is enormous, but you can only get 2 rib racks from a single pig. So die mense soek meer en meer vark, maar ons sien daar's ook soveel wat hulle eet van die rooi vleis, en dan van die poultry, die hoender en sovoorts. En ek dink is nodig dat ons vir die kykers inlig hierso, die waarskuwings rondom varkvleis, gesondheidsrisiko's verbonde aan varkvleis, is dit nie, Dr. Ficker? Net vir hulle verduidelik van die listeriose uitbraak wat so ruk terug gebeur het. En ook, gaan kyk bietjie en doen die navorsing van die Wêreldgesondheidsorganisasie, wat hulle sê rondom vleis en veral rooi vleis, maar in hierdie geval ook varkvleis. Ons moet bewus wees dat daar is gesondheidsrisiko's aan die gebruik van hierdie vleis. Ja, jy weet, jy praat so daar oor die varkvleis wat die mense baie eet. Nou die Bybel verbied die eet van varkvleis onder sy gesondheidsreëls. Rein en onrein. Rein en onrein. Nou jy weet, as ek met mense praat, ek begin nie meer met die Bybel nie. Ek sê, gaan na die internet en tik daar so in pork diseases of diseases of pork. Jy kry 22 miljoen hits as ek reg onthou, wat 'n verskriklike lys van al die siektes van varkvleis daar gee. So dit is 'n baie ongesonde ding en die Bybel verbied eintlik die eet van varkvleis met 'n goeie rede, want dit is vir ongesond. So die 22 miljoen hits, is dit nou verskillende webtuistes wat nou navorsing en inligting gee? Dis verskillende, ja, artikels, berigte daarin, soos jy kry. Soos as ek kom, soos, bly maar weg daar. Nou kyk, hierso is interessant een van die International Express Koerant, wat sê so, silver goes green, climate change fight for over 60s, dis nou die mense oor 60 jaar. Dan sê, while 41% would reduce their long distance travel, dis nou met COVID en besparing going green, just 16% would live without a car and use public transport. And a little under a quarter would convert to an electric car. Just over a third also said they would eat less meat, while 18% would go vegetarian or vegan. Soos die ouer mense bo 60, by die climate change, as dit hulle bydra, eet minder vleis, en as jy vleis eet gesonder vleis, wat nie al die antibiotika en dinge in het nie, en 18% van ons sê, hulle gaan vleis helemaal uitsny. Ja, gaan eerder free range, ja, of meer onderhoubare boerdery, nie hierdie massa boerdery, wat ook
impak op die antibiotika klimaat het insit nie. Ja, presies. Dan wat daarby gaan is hierso nog 'n bruggie. Heel interessant. Dit sê South Africans devastated as 5 fish pies are discontinued. Nou kira, 5 fish pies. Weet jy wat is 5? Favorite, is dit 'n afkorting? Ek hierdie Engelse woorde, ek moes gaan opkyk op die internet, in die woordeboek, wat is 5? Toe sê hulle, 5 is 'n aanvaarbare woord, dit is 'n afkorting vir favorite, soos jy heel korrek daarso geraai. Ek het dit nie eers geraai nie, ek het nie eens geweet 5 beteken dit nie. Ek dink is 'n spesiale soort vis of 'n ding daar, né? Dan sê hulle hierso, taking to Twitter, they wrote, very sad to see that PIC's Aangebied has been discontinued in South Africa, along with red roe, which will no longer be manufactured. A product that has been around since 1891. Amper 150 jaar al wat is, nou word van hulle gaan dit nie meer maak nie. Nou moontlik sal dit die patente, die kopie, die eienaarskap verkoop aan ander fabrieke om te maak, dit is onseker. Maar hulle sê nie eintlik hoekom hulle dit afhaal nie. Nou ek weet jy het verwys na listeriose. Na daardie listeriose in daardie fabriek waar hulle varkprodukte behandel, en daardie firma toegemaak en verkoop. Hulle wou nie meer aangaan met die risiko nie. Nou wonder ek net of hulle nie hier bang is dat daar kom met hierdie visprodukte ook so 'n probleem soos met listeriose. Listeriose is natuurlik verbonde direk aan varkvleis. Korrek, ja. Maar met vis word al hoe meer ongesond, want al die afvalstowwe in die oseane wat hulle verskriklik stof, die harde metale, al daardie dinge beland in die vis niks. Dit kan wees hulle is bang, hulle kry hofsaake daaroor. Ek moet sê daardie vissmere was my altyd baie lekker, maar 'n mens moet maar versigtig wees. Dr. Ficker, ons ou vriend is terug, die coronavirus, en ek het Hy is nie terug, hy is altyd by ons gewees, net in 'n ander vorme. Hy muteer net elke keer, hy's anders te doen. Heeltemal reg, maar in die koerante, ons bespreek hom weer, hy is terug op die tafel. Terug op die tafel, Daar is hy. Hy was nog, ek wil sê, hy is nog nooit weg gewees, ja. Opskrif hierso, 2022, a return to normality or more uncertainty, question mark. Ja. Onder opskrif, COVID-19 caused South Africa's and the world's economy adrift, but a less punishing new phase of the pandemic could set it back on track. Dan sê hulle hierso in die berig, the South African economy and businesses have undergone seismic shifts over the last 2 years. Verder aan sê hulle, an Omicron-fueled 4th wave, which looks to be less punishing than earlier ones. So dis nou wat hulle sê, hierdie Omicron-fueled 4th wave kan die ekonomie terug op die spore sit. Maar verder aan in die berig sê hulle, a lot can change in 2 years, especially in the grip of a pandemic. Unpredictable economic swings have upended certain sectors, some of which have been permanently repurposed. En verder af sê hulle, by 2019, the year before President Cyril Ramaphosa announced a near total lockdown of the economy in response to the virus outbreak. South Africa's GDP had already been on a low growth path for about a decade. Ja, dis nie goeie nuus hierdie nie. Probleme, nee, uncertainty en probleme. Ek wil net hieronder ook noem, twee goedjies nog af in die berig, already stuck in a negative territory since the 2008 global financial crisis, hit an all-time low in 2022. A staggering 2.1 million jobs were lost. So die economy, ja. Verder af sê hulle hierso, PwC economist Christy Viljoen said a month ago, as we were heading into the 4th wave, we were expecting some form of stricter lockdown restrictions, which didn't happen. Having gone through the December holiday so far and the 4th wave without seeing additional restrictions, it almost shows us that in 2022, we are probably going to see a lot less in terms of lockdowns. Wat natuurlijk dan die gevolg sal hê dat die ekonomie nou terug op die spore kan kom, of bietjie herstel, maar dit lyk maar nog steeds baie donker. Ons hoop so. Ai. Nou hierdie ene in die burger, dit sê so, boon, stop die fiksasie met COVID. Ja, pas regulasies aan vir 'n wêreld post-pandemie. Was Omicron 'n boodskapper van hoop wat die
endemiese fase van COVID-19 ingelei of kan die virus ons weer in 'n skaakmat hê? Kyk, interessant hier, hy praat die opskrif van 'n post-pandemie, maar dan praat hy daar links van 'n endemiese fase. Kyk, hier is die prentjie, we can do it, we can beat COVID. Maar nou die volgende berig hierso. Ja, wat is 'n endemie, Dr. Ficker? Ja, COVID-19 is nog nie endemies nie. Nee? Mediese kennis meen COVID-19 sal waarskynlik deur die loop van jaar as 'n endemiese siekte afgerangeer word. Maar dit moet voorlopig nog as 'n ernstige pandemie benader word. Al is die 4de vlaag nie so erg soos die voriges nie. Dan sê hy so, 'n endemiese virus sirkuleer in die bevolking met 'n ietwat voorspelbare patroon. Okay. Soos pandemie, dis buite beheer, onvoorspelbare patroon, endemie het nou afgeskaal, jy kan nou 'n bietjie voorspel, dit hoop hulle kan voorspel, maar is nie doodseker of dit sal wees nie. Anders as met griep, kan ons nie voorspel hoe die coronavirus homself sal gedra nie, hoe hy sal muteer nie, maar hulle hoop hy sal nou kan voorspelbaar raak en 'n pandemie, ekskuus tog, endemie word en nie meer 'n pandemie nie. Dis goeie nuus. Ja. Hier is 'n bietjie ander nuus wat ons kykers dalk van bewus moet wees, veral die wat nuwe troeteldiere gekry het of wat troeteldiere het en nou meer tyd met hulle spandeer het omdat jy dalk van die huis af werk of meer by die huis was as gevolg van coronavirus. Troeteldiere kan skeidingsangs kry as mense teruggaan kantoor toe. Dan sê hulle hier in die berig, heelwat mense het gedurende die COVID-19 pandemie troeteldier eienaars geword, maar die moontlikheid bestaan dat die diere aan skeidingsangs gaan ly wanneer hul eienaars nie meer so gereeld tuis gaan wees nie. Die volgende paragraaf sê, tydens die vroeë streng inperking is mense gedwing om baie meer tyd by die huis deur te bring en daarom het dit vir baie mense die geleentheid gebied om tyd saam met 'n troeteldier deur te bring. Tyd wat hulle nie voorheen gehad het nie, sê Quixie Sonntag. Ja, die diere kan nie verstaan, voorheen was sy eienaars by die huis heel dag, nou is hulle permanent weg, op heel dag weg. Dit is 'n bietjie aanpassing daar, mens moet dan maar kyk. Dan noem hierdie hierso, while the 4th wave is ebbing in South Africa, what goes up must come down. Baie waarheid daar, nie? When it comes to COVID-19, but the Omicron-driven wave has surprised us all by falling almost as quickly as it has shot up. We ask scientists what's behind the numbers. Nou, hier is daar 'n prentjie wat vir jou wys daar die 4 golwe. Daar is die eerste golf van COVID, né? Stadig op, stadig af. Die tweede een was vinniger op, meer gevalle, vinniger af. Die derde ene daar op en af en die vierde ene, kyk, hy het vinnig gepiek en vinnig af. Hy is nie so 'n wye baas, hy het nie soveel maande gedien. Hulle hoop daardie tendens duur nou voort. En dan om daarbey aan te sluit is hierdie berig in die Augustus sê 5th COVID wave coming, but it'll be less severe, says department. South Africans should brace themselves for more COVID-19 waves, but the good news is that indications are that the worst is over as the future variants are likely to be less severe. New variants are possible as long as we have the pandemic because it mutates. Dus hopelik sal dit al swakker en swakker die volgende golwe word. Dis goeie nuus. Ja. Dis positief, né? Nee? Positief, ja. Hier is bietjie meer negatiewe nuus en hulle sê hierso in die burger, klein opskrif rooi, inperking speel rol, aanhalingstekens. Nou wat speel die inperking 'n rol hierso? Nou sê hulle hoofopskrif, meer mense in Suid-Afrika wil skei. Nou ek gaan net een of twee dinge hierso lees, net om 'n agtergrond te gee. Skei sake is aan die toeneem en regslei sê sedert die begin van die pandemie nader meer lede van die publiek hulle om hul huwelike te beëindig. En onderaan merk hulle dan nou op, hy sê, dis nou John Smits van Abrahams en Gross,
sê, hulle ontvang baie meer kliënte wat wil skei, maar dat niemand COVID-19 as die rede aanvoer waarom hulle wil skei nie. So hulle blameer nie COVID nie. Maar hy het 'n onderliggende oorsaak, net te veel mekaar se geselskap of baie keer is dit ook finansiële druk, net te min geld of wat ook al, of hulle baklei baie meer in daai tyd. Dit is COVID is 'n baie stresvolle tyd vir baie mense. Ja, en ek het net vir interessantheidsonthaalwe, het ek hier opgelet op die kolom wat hulle hier het, die grafiek. Kaapstad is heel bo en Bloemfontein is heel onder. En dis nou, die bron daar is te Worsloos, Bertus Preller. Met ander woorde, as jy huwelik wil hê wat die kans so goed soms te skei, gaan trek Kaapstad toe. As jy 'n huwelik wil hê wat die kans so laag om te skei, trek Bloemfontein toe. Ek weet of daai logika nou logies is of nie, maar in elk geval, dis as mens die grafieke verkeerd wil interpreteer daar. Ja, Dr. Ficker, ek en u weet beide, dit gaan meer oor jou geloof in Christus. En jy moet ook seker wees voor jy trou. Maak baie seker dat jy die regte ding doen. Ja. Die regte persoon, die regte ding. Ja. En nou aan om die regte ding te doen na die troue ook. In elk geval. Okay. Hier's nou 'n beriggie, kyk na hierson, né? 10 rykstes se rykdom verdubbel in die pandemie. Soos die rykes word al hoe ryker en die armes word al hoe armer. En dan sê hulle so, ook verder lydens die verslag het COVID-19 20 nuwe pandemie miljardairs in Asië geskep, wat min geslaan het uit die internasionale reaksie op die pandemie. En dit is ook weens al die winste uit die farmaseutiese middels, mediese toerusting en dienste wat vir die reaksie op COVID-19 benodig is. Dan natuurlik is daar ook die COVID-entrepreneurs in ons land Suid-Afrika, by elke kontrak kry jy 'n groot kickback net. Daar het ook baie mense baie geld gemaak, terwyl die groot meerderheid baie armer geword het. Ja, Dr. Ficker, ek dink byvoorbeeld aan daar's nou baie nuwe werke wat of geleenthede vir entrepreneurs as gevolg wat gekom het as gevolg van hierdie COVID. Elke winkel wat ek instap is daar een van daai staandertjies wat jy met jou voet die pedaal druk sodat hy vir jou saniteermiddel kan spuit. Dan hoef jy nie aan die bottel te raak of iets nie. En dit was 'n geleentheid vir geld maak weer. Precies. Ek sê nie mense het uitgebuit of iets nie, maar dit was net 'n geleentheid wat nou opgekom het. Soos party mense maak geld en ander gaan onder. Ander gaan net en gaan protesteer. Hierso lees ons nou in die City Press, student protest over mandatory vaccination looms. So hier's nou 'n nuwe ding en hulle gaan nou gaan protesteer. The South African Union of Students has not ruled out national student protest in its efforts to reject the move by the country's university to enforce mandatory COVID-19 vaccinations. Nou ek wil dit net duidelik maak. Ek is nie vir of teen, dis nie my punt met hierdie bespreking van hierdie artikel nie. My punt is nie om te sê vir of teen nie. My punt is net om nuus te bring dat daar nou studente is wat gaan protesteer. Ja, teen die afdwing van die inentings. Met ander woorde, baie mense is nie teen vaccination, maar om die verpligting te maak, het baie mense issue oor. So daar neem hulle op, maar kyk wat gebeur, baie interessant, daar's wetlike implikasies en sosiale implikasies ensovoorts. Dan is daar ietsie, 'n kort beriggie wat nogal interessant is, maar het in meer as een koerant verskyn, dit sê so New York. US researchers have found that cannabis compounds have the ability to prevent the virus that causes COVID-19 from entering human cells. A team from Oregon State University identified hemp, known scientifically as cannabis sativa. En ek wil amper sê ons boeretaal is 'n dagga hier wat van praat, né? Compounds via chemical screening technique. The team found that a pair of cannabinoid acids binds the SARS-CoV-2 spike protein, blocking a critical step in the process the virus uses to infect people. Sure. The findings were published in the Journal of Natural Products. The compounds are
by gerolic acid or CBGA and cannabidiolic acid, CBDA. Sure, ja. Om aan te sluit by dit, Dr. Ficker, hierso sê hulle, Omicron signals future variants may be like colds. So het vroeger ook daaroor gesels. Ja. Waar dit nou, die volgende variante kan meer net 'n verkoue wees. Die simptome van 'n verkoue. Ja. Dan sê die burger hierso, so ry die COVID-soustrein. Nou, u daarna verwys vroeër. Party word ryker, né? Party word ryker. En daar wys hy die trein hoe hy ry. En wie bestuur die trein? Kyk, daar's die coward mannetjie. Hy bestuur die trein. En kyk, al die ander was 'n sakke vol geld nie so wat hulle maak, né? Ja, op die trein. Almal is happy. Ja. En hier is die kondukteur of die... Sit en kyk daar, ja. Ek weet nie wat het hy in sy hand daar nie, maar hy is verbaas. Is 'n lag. Daai ding, jy's nog bietjie jonk. Al die ou treinmanne, vir die treinmanne wat kyk is, hulle sal daai ken, dit is die lig wat hulle gedra het om so te wys in die nag, die trein stop of kom op wat. Okay, so hy kan nie die trein stop nie. Hy snel. Ja nee, basies wat hulle hierop neerkom is dat die spesiale ondersoekeenheid SOE het 5467 COVID-19 kontrakte ondersoek wat aan 3066 diensverskaffers toegeken is. Van die 4549 ondersoeke wat afgehandel is bevind 2803 was onreëlmatig wat verband hou met persoonlike beskermende toerusting. So daar's onreëlmatige geweldig onreëlmatig besigheidstransaksies wat hier plaasvind. En wys hulle nou die provinsie en hulle wys die ondersoeke. Nou ja, hier in Gauteng was daar 1906 ondersoeke en die beraamde omvang daarso 6 miljard rand van onreëlmatigheid of wat ook al die geval is. Baie onreëlmatige mense in Gauteng, ja. Ja, landeliks die hele Suid-Afrika 439 ondersoeke, 2,1 miljard rand. Baie geld. En dan in die Oos-Kaap 799. Onthou u daar, die Oos-Kaap was op 'n tyd 'n baie groot hotspot. Ja, nog steeds. Nou ja, Oos-Kaap 799 ondersoeke, 2,98 miljard rand. Ek Wes-Kaap is baie min, 54 en Limpopo 46. Nou ja. Ons wil nou nie dieper gaan nie, maar spreek dit van minder skelms hier so aan. Beter beheer. Ja. Nou ja. Dat ek hier so 'n briefie, nogal veelzeggende briefie. Hy sê so, look at pandemic from a religious angle. En dit is presies wat ons op hierdie program probeer doen. Kyk na die dinge deur die lens van die godsdiens, né? Over the past 2 years, we have learned about the different possible causes of and prevention methods for the COVID-19 virus. Similarly, we even read about conspiracy theories, myths, misconceptions, and what future variants will look like. While science has its role to play, and I'm not anti-science as a Muslim, I believe that we should look at pandemics and disasters from a religious angle. Sure. Baie belangrik. As humans with our conduct, we have corrupted the earth environment. If we study the different divine scriptures, we will come across incidents of divine destruction due to sin. In order to mitigate the negative impacts of COVID-19 on humanity, I believe it is time to improve every expression of our life. We need to examine our monetary dealings and social conduct or behavior, especially concerning the rights of workers, abusing positions of power, and the protection of the environment and social justice. As humans, we need to do some self-reflection or introspection. Ja, nou sê so, dit kan wees, nee, divine intervention due to sin. Die Here straf ons, dit is 'n moontlikheid, ja, maar ek sou eerder sê dit is sonde se effekte. Ja, maar meer is dit sonde. Die Here straf nie elke ding nie. Dis eindtyd gebeure wat vervulling van eindtyd profesie. Die moslems het nie so sterk profetiese voorspelling in hulle Koran as die Christen. Die Bybel is baie sterk oor profetiese
voorspellings ensovoort. Ek sê ja, wat sê jou Bybel daar? Wat praat die Bybel van hierdie eindtyd gebeure en al die Ja, epidemiese Dr. dinge? Ficker hier in Matteus het ons al van tevore ook bietjie van hierdie tekste gelees. Matteus 24 vers 7 sê vir ons, want die een nasie sal teen die ander opstaan en die een koninkryk teen die ander. Nou dis nou hierdie baie oorlog wat ons ook van hoor. Ja, Maar hy gaan verder. Hy sit 'n kommapunt daar. Ja. So hy voeg 'n ding by. Ja. Hy sê, en daar sal hongersnode wees. Hongersnode, nou dit kan verwys na jou lande, het nie genoeg water, daar's nie reën nie, daar's droogte. En daar kan nie goed groei nie. So dan is dit in die Engelse term, 'n famine. ja, So, dit beteken daar is nie genoeg, of daar's oorspoelings wat die lande wegspoel, en die verbouwings en die landbouprodukte spoel totaal weg. Dan gaan die teks verder en hy sê, en pestsiektes. nou ja, hier praat spesifiek, hierdie is 'n ongekende pestsiekte, presies daar waar die Bybel van praat. Pestsiektes, en hy gaan nog verder. Ja, Hy sê, en aardbewings op verskillende plekke. Dis die sleutel daarso ook, verskillende plekke. Kyk, dis nie ongewoon as jy in 'n area woon, waar daar malaria gewoonlik is en daar is, maar wanneer dit nou op verskillende plekke gebeur, soos hierdie coronavirus, dit was op verskillende plekke. Aardbewings op verskillende plekke, hongersnode op verskillende plekke. So hierdie pestsiekte pas baie naby aan hierdie teks, want dit is 'n pestsiekte Hy pas daarin. op verskillende plekke. ja, Ja, en verder in lees ons in Markus 13 vers 7 en 8, en ek dink 8 is ons hoofpunt hierso, net om 7 vandag te noem, maar wanneer julle hoor van oorlog en gerugte van oorlog, moet julle nie verskrik word nie, want dit moet kom. So wanneer jy die oorlog sien, gerugte van oorlog, jy moet weet, dit moet en kom. daar's nou baie gerugte van Rusland en Oekraïne, geweldig baie berigte, die TV's is vol daarvan, ons raak dit nie hier aan nie, want dit is nou nie godsdienstig nie, maar dit is presies daar in vervulling. So baie gerugte, gaan Rusland Oekraïne inval, of nie, of wat, almal so beter kole. Pragtige voorbeeld. Ja, en dan sê die teks, maar dit is nog nie die einde nie. Nou wat die teks daar basies net eenvoudig vir ons probeer sê is, ons lewe in die eindtyd. Dis nog nie die tyd van die einde nie. Die tyd van die einde is uiteindelik wanneer Jesus op die wolke kom. Dit is daai finale, dis verby, dis afgesluit. Ja. Dis die einde. Ja, Ons lewe in die eindtyd. ja, So ons tyd loop na daai toe. Nou sê vers 8, want die een nasie sal teen die ander opstaan en die een koninkryk teen die ander, soos wat ons reeds gesien het in Matteus, en daar sal aardbewings wees op verskillende plekke, en daar sal hongersnode wees, en dan voeg die teks by, en beroeringe. Nou hierdie COVID was 'n beroering. Kyk, en dan sê dit, hierdie dinge is 'n begin van die smarte. Ons kan die smarte sien. Kyk byvoorbeeld nou het jy COVID, nou het jy 'n ekonomiese probleem, nou het jy skeiding in familielede, skeiding in huwelike, skeiding tussen mens en dier, al hierdie dinge, dis traumaties, baie dis traumaties. smarte. Ja, Ja, en Lukas sluit aan in Lukas 21 en vers 25 en 26 en dan vers 28. Ek begin vers 25 en daar sal tekens wees aan son en maan en sterre en op die aarde benoudheid van nasies. Daar's tekens aan die son, maan en sterre en nou hoor nou hier, op die aarde benoudheid van nasies. ja, Mense is benoud, mense is vreesgevuld, Ja. mense is, hulle weet nie links of regs, hulle kyk maar in die oë van die groot regeringsorganisasies, die VGO, die WGO, Wêreldgesondheidsorganisasie, Ja. die VN, die Verenigde Nasies, hulle kyk in al hierdie mense se oë. Dan sê dit, benoudheid van nasies in hulle radeloosheid. ja, Mense is radeloos. Dan voeg die teks by, wanneer see en branders dreun. Nou ons gaan nou daarby uitkom. Hierdie oorstromings, oorspoelings, klimaatsverandering, al hierdie dinge, wanneer see en branders dreun. ja, Dan sê vers 26, en mense se harte beswyk van vrees en verwagting van die dinge wat oor die wêreld kom. So mense is vol vrees en daar's 'n verwagting van wat gaan kom. Jy sien dit in die films, jy sien dit in die literatuur, jy hoor dit in die musiek. ja, Daar was 'n bekende rockliedjie wat gegaan het met die lirieke, It's the end of the world as we know it.
Maar dan voeg die sanger by, of die groep voeg by, and I feel fine. Pas op. Jy sal nie nog so fine. Net om vers 28 ook te lees, en as hierdie dinge begin gebeur, kyk dan na bo. Die teks sê kyk dan na bo, en hef jul hoofde op, omdat julle verlossing naby is. Maar daar's 'n film wat nou uit is op Netflix, Dr. Ficker wat sê, Don't Look Up. En Leonardo DiCaprio speel daarin, glo ek dink dit is sy naam, die hoof. Maar hy het klomp bekende akteurs, van die gewilde akteurs is daarin. En hy sê, Don't Look Up, en het gaan oor hierdie meteoriet, wat aarde gaan kom tref, en hierdie wetenskaplikes sê vir hulle waarsku die wêreld, as ons nie iets gaan doen nie, gaan ons almal dood wees. En die politikuste en almal maak 'n groot grap daarvan. En hulle sê, don't look up. Maar die teks sê duidelik, wanneer hierdie dinge gebeur, as hierdie dinge begin gebeur, kyk dan na bo, en hef jul hoofde op, omdat julle verlossing naby is. Ek het gelees uit die 1933-53 vertaling. Ja, Dr. Ficker. Ja, nee, om daarbij aan te sluit, kyk hierso. Hierso sê hulle, nee. Last year broke record by 14 zetajoules. World's oceans are heating up. Washington, the warmth of the world's oceans hit a record again. Sure. Ja, en die print hierbo, die opskrif daar is overwhelmed, en dan wys hy hierso, damage caused by flood waters in Australia. Daar ry die man op 'n boot deur woongebiede, by die restaurant daarso. So jy kan nou met jou boot restaurant toe gaan. Ja, voor moes jy loop, nou, maar dan moet jy 'n boot hê. Nie allemaal bote nie. So te wys dat die oorsproelings is verskriklik wat als daar gebeur. Het ek 'n spotprent, Dr. Ficker, in die burger. En is hierdie man, hy staan hier so by sy kar, hy is besig om te werk daar aan sy engine, aan sy motorvoertuig, en die ander man is daar agter by die wiel besig, en hy wys so op met sy hand, en hy wys so na die son toe, en hy sê, "O Mike, as my vrou deesdae sê ek gaan nog in die hel land, het dit net nie meer dieselfde impak nie." Hy word gekondisioneer met die hitte, né? Ja, hierso sê die meis hieronder sy toetslopie. En dan het die prentskrywer vir ons hierso, die kunstenaar vir ons 'n klein inligtingsblokkie hierso in die regterbohoek gesit. En hy sê, temperature in die Weskaap het op verskeie plekke tot meer as 40 grade Celsius gestyg, terwyl laer temperature vroeg van dese week vir die Weskaap voorspel word. Kan erge hitte vanaf Woensdag weer oor groot gedeeltes van die provinsie te wag te wees. So ja, die hitte is die mekaar. Kyk hierso nou, né? Too much rain means no grain. Soos gebrek aan reën is 'n probleem, te veel soos jy genoem het, is ook 'n probleem. Famine. Ja. There can be too much of a good thing. This summer's rains over much of South Africa, including the key summer crop areas, are a case in point. Nou sê hoe verskriklik daar die weer daar op. Dit wys eintlik 'n wanbalans, né? Wanbalans, ja. Een oomblik is dit droog, een oomblik is dit te nat. Ja. Ja, en hierso is die Australiërs is ook nie uitgesluit uit hierdie hittegolwe nie. Hulle is mededeelsaam in ons stryd met die hitte hierso in die Weskaap. Australiërs sweet in 50,7 grade Celsius vir die eerste keer in 62 jaar. Is baie erg. Ja. Ja. Maar nou kom het hier so by die gevolgtrekkings. En kyk wat sê die alles nou. WEF flags climate change risks to South Africa's economic outlook. En die WEF is die World Economic Forum. Ja. The WEF, World Economic Forum, Global Risk Report 2022, released this week, flagged climate action failure as number one long-term threat to the world and the risk with potentially the most severe impacts over the next decade. Soos hulle sê nou, die grootste gevare is nie oorlog of pestsiektes of hongersnood of armoede, wat ook al, die grootste probleem is climate action failure en climate change. Dit beskou hulle as die grootste gevaar. Ek wonder of dit 'n sambreel kategorie vir hulle is. Want onder hierdie climate verskriklike hittes,
kry jy die plante wat nie die hitte kan Baie vat nie, gevolge, die diere baie, wat nie baie die hitte gevolge. kan vat nie, Ja. peste wat begin uitbroei in hierdie Precies. hitte. Ek wonder of hulle dit nie so sien nie. Ja. Want hier sê hulle dieselfde ding, hulle sê Davos, nou dis nou hulle besprekingsforum, dis hulle seminar of hulle samekoms, Davos van die Wêreld Ekonomiese Forum, risk list puts climate change at top. Dan sê hulle hier so in die eerste paragraaf, the World Economic Forum, a ranger of the annual Davos Shindig, has just published its 17th annual Global Risk Report. It makes for thoroughly depressing reading, for its context as much as its content. Ja, so Depressing reading. Nou kyk hierso is nou weer, gaan daaraan, WEF verslag uitgereik, planeet se welstand is die grootste kommer. Nou het hy hierso 'n prentjie daar, die 10 grootste risiko's vir die wêreld oor die volgende 10 jaar. Nommer 1, globale klimaatsmislukking. Nommer 2, buitengewone weeromstandighede. Nommer 3, biodiversiteitsverlies. Nommer 4, die erosie van maatskaplike samehorigheid. Nommer 5, 'n krisis met die verkryging van lewensmiddele, van kos kry, né? Nommer 6, aansteeklike siektes. Nommer 7, ekologiese skade wat mense aanrig. Nommer 8, krisis met natuurlike hulpbronne. Nommer 9, 'n skuldkrisis. Nommer 10, geo-ekonomiese konflik, bakleierery. dit is so interessant, Dr. Ficker, om hierdie te hoor, dat die top 10 probleme rondom die natuur sentreer. Ja. Nie moraliteitskwessies, noodwendig ekonomiese probleme, of tegnologiese uitdagings nie. Ja. Hierdie is natuurelemente. Ja, en wat het daar tekste gesê wat jy gelees daar, die Bybeltekste, né? Ja, hongersnode, dit is pestsiektes, dit is 'n benoudheid rondom die aardbewings. Al hierdie dinge, maar wat interessant is, laat die klimaat, die aarde, en ons sal nou kom by nog probleme daar, is die nommer 1 uitdaging, en die nommer 1 grootste bekommernis wat ons daar het. Sjoe. Nou, hier praat hulle nou ook van eco-stress. Nou, jy sien hierdie stres, vrees, angs. Maar hulle sê nou, is a fight climate change and prevent eco-stress. Eco-stress, maar dit verwys nou meer na stres op die ekologie, stres op die natuur. Ja, nee, ook stres op jou ook, dit kan verskillende dinge beteken. Soos hy daar so geluister, nee, die stres weens die veranderinge en die vloede, die hongersnode, die oorstromings, al daardie veroorsaak stres by die mens. Dis eco-stress, stres wat ons ervaar weens die ekosisteem. Soos hy het 'n paar implikasies daardie woord daar. Ja, hier sê hulle in die artikel, also known as eco-stress, this psychological disorder is born out of a sense of helplessness. Ja. En daardie sense of helplessness kan ons as Christene, ons weet die uiteinde is nie totale vernietiging van die aarde nie, maar die Here se koms. Dit is die uiteinde. So, ons sien hoop deur al hierdie verskriklike stres wat daar ervaar word. Ja, in die begin van hierdie artikel sê hulle, rain, brought on by back-to-back La Nina events, may have made 2021 a cooler year for South Africans, but for many last year was one of the hottest on record. Ja, baie erg. Maar kyk nou hierdie ene, né? Tonga eruption, submerged volcano baffles the scientists. Scientists are struggling to monitor an active volcano that erupted off the South Pacific island of Tonga the weekend, after the explosion destroyed its sea level crater and drowned its mass, obscuring it from satellites. The eruption of the Hunga Hapai volcano, which sits in the seismically active Pacific Ring of Fire, sent tsunami waves across the Pacific Ocean and was heard about 2,300 kilometers away in New Zealand. Jo. The concern at the moment is how
little information we have. And that's scary, said Janine Krippner, a New Zealand-based volcanologist with the Smithsonian Global Volcanism Program. When the vent is below the water, nothing can tell us what will happen next. Geen idee wanneer die volk uitbarsting, jy kan nie meet, jy kan nie verwag nie, jy weet nie, né? Sure. Saturday's eruption was so powerful that space satellites captured not only huge clouds of ash, but also an atmospheric shockwave that radiated out from the volcano at close to the speed of sound. Nou, hierdie is presies wat gebeur het met Noag se vloed. Toe daar die water uitgespuit het uit die aarde uit, was ondergrondse vulkanos, wat hierdie golf aan die gang gekry het, al hierdie tsunamis, dit was presies gebeur daar met Noag se vloed. En nou sê die mense, hulle verstaan nie, en daar's baie van hierdie, daar's boogrondse vulkanos en ondergrondse vulkanos, né? Nou die ondergrondse val glad nie, soos hierdie ding is nog 'n probleem wat gaan ontstaan met al die vulkanos wat later ontplof en te kere gaan daar. Ja, om aan te sluit, Dr. Ficker, Tonga cut off by a volcano. The Pacific Island nation of Tonga was virtually cut off from the rest of the world yesterday, wat dit is nou toe die berig geskryf was, Januarie 18, after a massive volcanic blast that crippled communications and stalled emergency relief efforts. Ek het nou foto's gesien wat hulle geneem het na die ding. Ja. Die nagevolge, die hele eiland, dit lyk meeste van die eiland is onder as. Dit is 'n gesondheidsrisiko, dit lê op die dakke, dit lê op die grond, in die strate, waar ook al jy kyk. Baie erg, né? Ai, maar ons moet daai dinge sien, die tyd van die einde is hier, en die Here se koms is naby. Dit gee moed vir die Ja, kyk, as ons nou dink, okay, ons gaan nou nie karre ry nie, ons gaan elektriese karre ry, ons gaan of loop of gaan ander metodes vind, ons gaan minder. Die profesie gaan homself uitspeel. Presies. Die natuur gaan homself uitspeel. En daaroor is dit belangrik dat ons die profesie verstaan, so ons die perspektief kan kry van eindtyd gebeure. En die kykers kan bestel hierso DVD's by Homebase wat die profesie van die eindtyd baie mooi verduidelik, boeke en DVD's. As jy belangstel, bel en bestel dat jy 'n dieper insig kan kry teen hierdie gebeurtenisse wat hierso afspeel by ons. Dr. Ficker, ek wil benadruk wat ek in die teks gesê het. Die teks het gesê op verskillende plekke. Ja. Hier het ons 'n berig wat sê 400 weerstasies oor wêreld heen. Nou, dis verskillende plekke. Teken rekords in temperature aan. Jy weet, ons praat so van die eindtyd gebeurtenisse en hoe mense moet kyk na die Bybel, maar wat gebeur nou by die kerke? Hierdie is nou uit die Britse Koerante, International Express, wat hier in Suid-Afrika verkoop, dit sê, vertel die situasie in Engeland. Struggling churches praying for miracle. More than 400 churches have shut their doors in under a decade. So, dis erg, nee? Dekade kerke, 'n jaar. 'n jaar, meer as 3 maand in Engeland. Fears have been raised over the threat to parishes. Senior clergy consider them the bedrock of the Church of England. Nearly 1,000 churches have closed in more than 50 years, a total of 940 between 1987 and 2019. A total of 423 shut between 2010 and 2019. Sure. There are 15,496 churches that remain. Gelukkig is daar dan nog 'n klompie oor, né? The Very Reverend Andrew Nunn, Dean of Southwark Cathedral in London, said, I share the concern of many people that the policies that lead to the close of churches may also mean that we will be seeing more and more changes to the parish system, which is, after all, the bedrock of the life of the Church of England. Parish system is 'n kerk. Die kerk speel 'n belangrike rol in elke gemeenskap hier daar. Maak die kerk toe affekteer die gemeenskap.
The Office for National Statistics has revealed the number of Christians in England is close to falling below 50% for the first time. The Church of England said it is a tribute to the clergy and volunteers' commitment to a Christian presence in every community. Ja, soos die kerkbywoning gaan agteruit en die kerk word toegemaak. In ons land is dit ook in party plekke dieselfde tendens. In party plekke groei kerke, party plekke maak hulle toe. Ons maar later daaroor lees. Ja, Dr. Ficker, in ons land het hulle geen meer respek vir 'n kerk nie. Ek sal nie sê orals nie, maar hier in hierdie berig was daar nie respek vir 'n kerk nie. New Year's Evil, sê hulle hierso. En die koerant is The Voice. Congregants find ransacked, trashed the Nuun kerk for first service of 2022. Ek lees net so 'n paar stukke. Congregants of the Methodist Church in the Nuun arrived for the first service of the 2022 on Sunday to find the building had been ransacked and trashed. The next day, the evil skelms returned to the kerk in Menandi Street to raid what they could not take the day before. Ai, toch. So skaamteloos, jy gaan sommer terug om verder te gaan plunder. Geen respek vir wet en orde of vir die kerk nie. Ja, hulle sê hier so they couldn't get the mounted projector and the PA system. He says that the vandals broke what they couldn't steal. Nou, Dit maak nie sin nie. Vandalisme. Want pure vandalisme, pure rebellie, Ja. jy wil net 'n merk laat, jy wil net verniel. En dan sê hulle hier so onder break-ins, the church is now just a big hall, as they took everything in the kitchen, including our urns. Jong, om daarbij aan te sê, ek is nou 'n brug, hulle praat hier so, ungodly skelms. 15,000 in equipment stolen from mosque. 15,000 rand, Ja, en nou ek gewonder, kry jy nou godly skelms en ungodly skelms? Of is alle skelms ungodly of wat? Ek dink hulle wil net beklemtoon, benadruk. Dit is soos om te sê, jy's 'n bose skelm, evil criminal. Ja. Criminal is al klaar, is so evil, maar om het te benadruk. Nou sê, heartless skelms, nee, geen hart, geen gevoel van reg en verkeerd, wat ook al nie. Have broken into a mosque in Skaapkraal, stealing sound equipment worth 15,000 and removing 2 safes on Friday. According to Sheikh Muhammad Qasim, there's no sign of forced entry, and they suspect that the thief could have snuck in during the day, opened the window, scalpies, and came back to steal later. The mosque is open to anybody, all day long. Kyk hoe mooi is hy. Ja, nee, is 'n ordentlike plek. Dan los jy hom oop vir mense om te kom bid. Hulle probeer ons 5 keer 'n dag daar. Kom 'n skelms maak 'n venster oop en laat die nag kom breek in daar. Sure. Absoluut skokkend. Ek wil nou maar afsluit en sê ons tydjie is amper klaar daar met 'n kort bruggie oor follow. Nou, ons het hom bespreek hierso voor jy is op die program was so 2-3 jaar gelede en follow was 'n baie bekende rugbyspeler daar in Australië. Maar hy was ook 'n leuke prediker, hy het gepreek en uit die Bybel gelees, as jy gelees het, en ek lees daar oor wat die Bybel sê oor homoseksualiteit. En toe het hy 'n groot moeilikheid gekom daar, en toe is hy uitgeskop, maar kyk wat sê hy so net, Aleki Lutau, 'n voormalige kaptein van Tonga, sê die omstrede rugbyster Israel Folau sal in Tonga se World Cup groep by 2023 verwelkom word. Die 32-jarige speler is in 2019 die Rugby Australië die trekpas gegee na 'n uitgerekte en baie openbare ondersoek na homofobiese plasings wat die wannabe heel agter op sosiale media gemaak het. Ja, ons het daar op hierdie program baie duidelik bespreek. Na bespiegelinge dat Folau moontlik vir Tonga aan die rugbyliga kan verteenwoordig, beteken hoë rugby se verandering in sy reëls nou dat Folau na toetsrugby vir Tonga kan terugkeer. Hy was toegeskort, hy kon nie vir enige plek weer speel nie, omdat hy uit die Bybel lees het, en hy het geweier om 'n kontrak te teken, en hy sal nooit weer uit die Bybel uitverwys. Hy het dus 'n standpunt ingeneem vir die Bybel. Ons is baie bly dat hy weer kan rugby speel, soos rugby liefhebbers sal hom kan
hopelik laat in die jaar weer na hom kan kyk waar hy as Christen opgestaan het. Ons is so dankbaar vir mense wat opstaan vir hulle geloof, vir die Bybel, en nie bang is om te sê daar waar die Bybel daar sê nie. Daarmee so tydjie op, ons sal moet afsluit, en vir kykers sê baie dankie. Onthou, hierdie Januarie is eintlik verby, maar die worry nog nie. Vegan worry, soos laat sê, waar mense nou minder vleis eet, is ook amper verby, maar mense moet maar aanhou gesond eet, is die beginsel daar, maar ons worries bly aan. Dink aan Homebase, maak 'n bydrae, ons sê vir baie, baie dankie, ons sien jy weer volgende week. Was lekker om saam met u te kuier, tot wederziens.